Jou arteriese slagare is die bloedvate wat suurstof en voedingsstowwe van jou hart aan die res van jou liggaam vervoer. Gespesialiseerde wit bloedselle beweeg deur die bloedvatwand, absorbeer cholesterol, vorm skuimselle wat bydra tot aterosklerose. Aterosklerose is 'n toestand waar jou arteries vernou of afsluit. Dit gebeur wanneer cholesterol aanpaksel, genaamd plaak, op die wande van die slagare ophou. Oor tyd verhard die plaak, wat dit moeiliker maak vir die bloed om deur te vloei. Dit kan lei tot ernstige gesondheidsprobleme, soos hartaanvalle, beroertes en onvoldoende bloedvloei na jou ledemate, omdat daar nie genoeg bloed in die organe of spiere kan bereik nie. Risikofaktore vir aterosklerose sluit in genetika, hoë cholesterol, hoë bloeddruk, diabetes, vetsig en rook.